Goeiemôre, baie welkom. De kerk het sy telematiese diens vir die 3 Oktober. Die tema is verwagting en vertroue. En dit gaan natuurlik oor verhoudings. En ek wil gedeelte lees uit Lukas 5 uit. Lukas 5, daar waar Jesus op die skeid staan en preek. Maar kom ons sluit dit ons oor en bid ons net saam. Hemelse Vader, U is die almagtige God, U is die lewende Here. Van oertye af, Here, het die mens U leer ken as 'n voorsienende God, as 'n beskermende God, wat mense verlief is en wat mense kies om deel van die span te wees. En deur Jesus Christus kon ons volledig U familie word, U kinders word, en ons kan U ons papa noem en U het ons ingetrek in die drome. En U het ons U liggaam gemaak, die kerk van God. Baie dankie dat ons kan deel wees van 'n groot gemeenskap reg oor die wêreld. En dat ons deur die voorbeeld en die voorskrifte van Jesus Christus kan leef om 'n verskil te maak in mense se lewens in die koninkryk van God. Dankie dat ons vir mekaar kan bid. Daar is soveel mense wat in nood verkeer as gevolg van verskillende krisisse wat hulle beleef. Gesondheidskrisisse of finansiële krisisse of verhoudingskrisisse of werkskrisisse. Ons bid, Here, dat elke iemand U nabyheid sal ervaar, dat hulle U liefde sal ervaar, dat hulle sal weet, Here, U is in beheer van die werklikheid, van die toekoms. Al hierdie dinge wat ons lyk asof dit uitrafel is, maar mense toedoen. Help ons, Here, om vol van vrede te leef in 'n wêreld wat besig is om homself te verwoes. Ons dra ons vriende aan nie op, ons bid vir ons regering in hierdie tye, dat hulle goeie besluite sal neem, dat hulle groot verantwoordelikheid in die dag sal hê. En help ons, Here, om ook aanpassings te maak volgens U drome. Ons bid dit in Jesus Christus se naam. Amen. Ek wil vandag gesels oor verhoudings. Sommige verhoudings tussen vriende en kerkgangers en natuurlik is alles in verhoudings ook van toepassing op ons verhouding met God. Daar in die Bybel sien ons baie tekste wat ons probeer help met verhoudings. Soos bijvoorbeeld, moenie oordeel nie, sodat nie oor julle geoordeel word nie. Met dieselfde oordeel waarmee julle ander oordeel, sal ook oor julle geoordeel word. En met dieselfde maat waarmee julle ander meet, sal julle gemeet word. Dis tekste wat vir ons 'n aanleiding gee van hierdie interaksie tussen mekaar. Ander teks wat ek lees, daar waar Jesus vir sy disippels leer bid in Matteus 6, bid ons een gedeelte, hy sê, en vergeef ons ons oortredinge, soos ons oortreders vergewe. So net na die gedeelte dan sê hy, en as julle nie ander mense hulle oortredings vergewe nie, sal julle Hemelse Vader julle ook nie vergewe nie. Maar as julle ander mense nie vergewe nie, of eerst een is een positief, as julle vergewe, sal julle Hemelse Vader julle vergewe. Tweede een, en as julle nie vergewe nie, sal julle Vader julle ook nie vergewe nie. Met andere woorde, wat ons sien in verhoudings, wat 'n geestelike wet en 'n goddelike wet en 'n ding van die skepping is, daar is hierdie interaksie, hierdie balans in verhoudings. Dit wat jy, so give and take, dit wat jy doen, sal jy ook kry. Ons het baie sulke goeders self opgemaak, ook byvoorbeeld spreekwoorde wat sê, wat jy saai, sal jy maai. Met ander woorde, ons het hierdie ewewig in verhoudings ingebring. Of dit is daar, maar ons kom dit agter. Baie mense praat van die wiel draai. Die blinde sambok. Dit beteken alles is dinge wat jy in verhoudings insit, is wat jy sal uitkry. Met ander woorde, daar is hierdie absolute afhanklikheid van mekaar. Einstein het 'n teorie gehad, hy noem dit die relativiteitsteorie. En al wat dit in kort op sê, en nie dat ek dink iemand met Einstein se goeders verkort nie, maar dat dinge is relatief tot mekaar. Alles in die heelal, alles in die skepping bestaan relatief tot mekaar. Met ander woorde,
Hulle is in verhouding met mekaar op een sekere verhouding. En ons verhoudings werk ook so. My verhouding met mense word beïnvloed deur die goed wat ek ontvang. En natuurlik deur die goed wat ek gee. Dis so 'n give and take situasie. En die goeders wat ons, wat daar's vyf dinge, mense noem dit al aan verskillende goeders, maar die eerste ding is gunste. As ek baie gunste vir jou doen, dan sal jy oorwegend meer gunstig teenoor my wees. As ek jou persente gee, sal jy oorwegend vir my persente gee. Of pluimpies, of drukkies, of aandag. Hierdie is die instrumente waarmee ons ruil handel in verhoudings. En binne in almal van ons het ons maar metertjies, ons meet hierdie goeders. En as jy 70 keer vir iemand iets gegee het, en jou sielietjie kry dit nie terug nie, of kry nie joy nie, dan gaan jou sielietjie vrot begin raak, sier begin raak. Hy gaan voel, maar iets is nie lekker nie. So, as 'n spreekwoord, 'n Engelse spreekwoord, as jy nou bietjie Google, en lyk het of het 'n ander Duitse spreekwoord is, maar die spreekwoord sê, give and take is fair play. Met ander woorde, dis in verhoudings, moet daar hierdie give and take wees, dan is dit fair. En ons sien hierdie hele ding, ek wil 'n gedeelte vir julle lees uit Lukas 5 uit, waar hierdie ding van toepassing is. Die gedeelte gaan in Lukas 5 vanaf vers 1 tot 11 oor Jesus wat preek vir mense en hy gaan staan op die skuitnet preek. Kom ons lees dit. Lukas 5 vers 1. Op 'n dag toe Jesus langs die geneesheer het meer staan en hy skare voor hom toe beer om te die woord van God te hoor. Die belangrikste moment wat hier gebeur is die woord van God wat gaan gebeur. Sien hy twee skuite aan die kant van die meer lê. So wat ek my nou voorstel is die mense het so 'n bietjie om teen die meer vasgedruk en hulle kon hom eintlik nie meer sien nie en daar was te veel mense. Toe sien hy daar's twee skuite wat so 'n bietjie teen die kant lê. Die vissers het uitgeklim en was besig om die nette uit te spoel. Jesus stim toe in een van die skuite. Die een wat aan Simon behoort en vra hom om 'n entjie van die oewer af weg te stoot. Jesus sien hierdie vissermanne. Hy klim op sy skuit, hy vra vir die eienaar, Simon, dis nou Petrus. Hy sê Simon, trek net so 'n entjie van die kant af weg, dan kan ek lekker preek. En dis toe wat gebeur. Hy preek toe en almal kan hoor en almal is baie gelukkig. So hierdie guns wat Petrus hom gedoen het, hierdie diens wat Petrus hom gedoen het, is wat baie gunstig geweest. Nadat hy gaan sit het hy die skare van die skuit af geleer. Toe hy klaar gepraat het, sê hy vir Simon, nou moet julle mooi hoor wat hier gebeur. Die belangrike moment, die godsdienstmoment, die geloofsmoment, het hy klaar gebeur. Hy het gepreek. En die mense het dit gehoor en hy was suksesvol. Nou is die storie verby. Nou hoor ons wat hy sê. Sê vir Simon, vaar uit daar na die diep waar toe en gooi hulle nette uit om te vang. Wat hier gebeur tussen Jesus en Petrus? Petrus het klaar sy guns vir Jesus gedoen. Jesus gaan hom nou 'n guns terug doen. Wat is Petrus? Hy sê visserman. Hy sê vir hom, Jesus sê vir Jesus, gaan vang daar. Gooi hulle net aan daai kant uit, dan vang hulle. Wat sê Petrus? Meneer, antwoord Simon, ons het die hele dag deur gesoeg, sonder om iets te vang, maar op die woord sal ek die net uitgooi. Hier gebeur nou 'n ding. Hy weet daar is die vis vang. Nie. Met ander woorde, hy het nie 'n verwagting dat daar vis gaan wees nie. Hy het geen verwagting nie. Omdat hy hierdie ou goed gepreek het, seker die wat gebeur het daar, vertrou hy hom en hy sê op u woord sal ek gaan. So hulle ken mekaar nie. Hy ken nie, hulle ken mekaar nie. Dis in die begin van Lukas, hulle ken mekaar nie. Toe hulle dit doen, het hulle 'n groot klomp vis gevang en hulle nette wou skeer. Hulle wink toe vir hulle maats in die ander skuit om te kom help en hulle kom en albei skuite so vol gemaak dat hulle amper gesink het. Hierdie terugbetaling van guns, hierdie verwagting wat hulle nie gehad het nie, geweldig oortref. En wat gebeur toe? Hierdie verwagting geweldig oortref word.
skiet die vertroue die hoogte in. So hierdie twee elemente wat saamwerk, hierdie die verwagting wat oortref word of onderskryf word en dan die vertroue wat toeneem. Toe Simon Petrus dit sien, val hy voor Jesus op die knieën neer en sê, gaan weg van my af, Here, want ek is 'n sondige mens. Hierdie respect wat hy sien, hierdie ou is een man van inbors. Hy het om dubbel en dwars terug, hierdie give and take. Hy het om 100 keer meer teruggegee as wat hy vir hom gegee, as wat Petrus vir hom gegee het. En hierdie erkenning van hy is die Here dan, en ek, wat so min gegee het, ek het nie my skuit gegee, is 'n sondige mens, ek het niks nie. Hy en allemaal wat saam met hom was stom verbaas oor die groot klomp vis wat hulle gevang het. Jakobus en Johannes, die seuns van Zebedeus, wat saam met Simon gewerk is, was net so verbaas. Toe sê Jesus vir Simon, moenie bang wees nie, van nou af sal jy mense vang. Van nou af sal jy mense vang. Nou sê hy vir hom, dis wat jy gaan doen, en die, hy het ontklaar hierdie ding gereel nou wat te sprake is, hoe vang jy mense, hoe word jy, as jy hierdie verhouding, die verwachting, die interactie waar as, hierdie give and take waar as, trippelvoudig teruggee, dan vang jy mense, dan trek jy mense in verhouding in, dan trek jy hulle in. Nadat hulle die skuit op die strand getrek het, hulle alles net so gelaat, en sy volgelinge geword. Hier word daai klomp sy disippels. Hier word daai klomp sy disippels. So wat gebeur in verhoudings? En hierdie hele roeping van die eerste disippels gaan precies daaroor. Is, wat hier gebeur het, Jesus het een klein verwagtingie gehad, want Petrus kon voldoen, hy klim op die skuit en hy preek vir die mense, en dit was Jesus' verwagting, daarin is voldoen, en die mense was baie suksesvol bedoen. Petrus het geen verwagting gehad nie, om vis te vang nie. Maar Jesus, die guns wat Jesus om terug doen, kry hy 100-voudig terug. Hierdie give and take, Jesus het hierdie give teruggegee 100-voudig. Wat kry hy? 4 volgelinge, 4, op 1 slag, 4. Want Petrus en sy broer, Johannes en sy broer, die seun van sy broer, al 4 van hulle het sy volgelinge geword. Hier wen hy 4 disciples. Hierdie interaksie wat die plaas vind is fenomenaal. Maar wat sê dit vir ons? Dit sê vir ons, hierdie, goed, is nie so eenvoudig nie, hierdie give and take gebeur nie eweredig nie. Gebeur nie eweredig nie. Die ene ou kan min gee, en ander ou kan baie gee. Die ene ou kan groot verwag, en klein kry. Hierdie is a wipplank wat nie regverdig werd nie. En die probleem van hierdie verhoudingsmateriaal, die probleem hiervan is, ek en jy, se speedometers of ons skale, werk nie dieselfde nie. Ek, dit werk net eenvoudig nie dieselfde nie. Party se speedometers meet in myle, anders in meet in kilometers, party se is 200 gemerk, party se is 140 gemerk, dit is net, een verskrikkelike ding, hoe dit ons maak baie foute as dit kom by hierdie goedes mee. Mens maak parallaksfoute, wat jy noem parallaksfoute is. Ons meet met verskillende skale. Ons het 'n verskillende waardestelsel. Ons het verskillende perspektiewe. Ons het psigiese honger. Met ander woorde, party ouens se verwagting is groter as ander mense sinne. Met ander woorde, as ek nou 'n verhouding met jou is en ek gee jou een ding, dan verwag ek met jou, of dan verwag ek jy met my een ding teruggee, maar dan gee my net halwe terug, of wat ook al. Daar is nie, die goede, daar is een psigiese honger by party mense. En natuurlijk is daar selfsug. Baie mense kan nie hierdie give and take ding verstaan nie. Hulle is in een posiesie wat hulle nie kan verstaan nie, en dit gebeur nie. Daarom is daar hierdie geweldige, baie voorskrifte in die Bybel. Die Bybel is vol van mekaar, as jy die woord gaan in mekaar, die woord mekaar gaan soek in die Bybel, kry jy dit 100 kere. Jylle moet mekaar verdra en liefhe en vergewe en allerhande dinge doen. Dit is geweldig. En hierdie give and take, hierdie verwachting en vertrouwe, want as aan jou verwachting voldoen word,
gee vertrouwen. Als hy nie in jou verwagting wil doen nie, dan gee die vertrouwen nie. Dan of die vertrouwen word skade, die vertrouwen breek. As die persoon nie in jou verwagting wil doen nie, dan breek die vertrouwen. Dan breek dit. En so hierdie hele ding is een kuns soos vlieghengel. Soos kuns as soos vlieghengel is dit een kuns. Dit is een absolute kuns. Die raai vliegje van jou op die water laat land, moet hy nie te lang as sit en dan sien die vis is een dooie vliegje daar. Hy moet daar sit en dan moet hy weer vlieg. Want hy sit en hy weer vlieg. So die kuns is een verskrikkelijke kuns. En jy kan jou ingooi oefen en oefen en oefen tot jy dit uiteindelik wegkry. Nou hierdie verhouding is so. En Jesus het ons baie goed geleer om hierdie ding, om ons te help met hierdie verhoudings, hierdie verwagting en vertrouwe, en om hy goed te meet. In eerste plek, het Jesus vir ons een belangrike eigenskap geleer, gesê, my juk is lig. Met ander woorde, jy moet nie swaar wees op jou verhoudings nie. Jou juk, net soos Jesus juk, moet lig wees op jou mense, op jou spanne. Jy moet nie swaar wees op jou verhoudings. As jy swaar is op jou verhoudings, dan stel jy te hoë verwagtinge. Jy verongeluk die hulle. So jy moet lig wees. Dan het hy ons klomp ander eigenskappe geleer. Soos bijvoorbeeld, draai die ander wang. Met ander woorde, as daar nie aan jou verwagting voldoen word nie, of dis een konflik wees, moet jy die ander wang draai. Draai die ander wang. Loop die extra myl. Neem jou kruis op. Al hierdie ander dinge het hy ons geleer. En het gaan oor verhoudings, oor hierdie give and take. Dan weet ons ook wat gebeur het. Daar is ander dinge wat kan gebeur, wat die hele ding kan verongeluk. Die ander partij kan bijvoorbeeld, die hand kan 3 keer kry, dan kan jy verloon word. Die ander persoon se ware selfs kan so wees, dat hy ding 30 stikke silwer is meer werd as hierdie verhouding, net soos Judas gemaakt het. So al hierdie dinge kan een rol speel en kan een invloed hê op jou verwagting en jou vertrouwe. Een ding wat ons sien, wat ons by Jesus leer is, hy het sy verwagting so laag as moontlik gemaak, want dan kan jy nie teleurgestel word. Dit is een bitter moeilike resept om te ontdek. Jy moet verwagting sê, jy moet verwagting van mense sê, maar as jy te hoog het, gaan dit dikwels teleurgestel word. Jy moet dit laag hou. Dis wat ons by Jesus, jou verwagting moet laag is. Hy sê, hy ken mense, hy weet hoe mense is. Hy gaan hom nie uitlewer op hulle nie, hy weet hoe hulle is. Hy het gesê, sit jou verwagting baie laag. En dis wat ons baie keer doen met God. Ons sit ons verwagtings net te hoog. Ons wil hy met ons gezond maak. Ons wil hy met ons guns gee. Ons wil hy met dit reën. Ons wil hy met dit koud word. Ons wil hy met ons het dit hierdie geweldige verwagtings. Dan word ons teleurgestel, dan sak ons vertroue. Onnodig, omdat ons verwagtinge laag is. So, kry balans, en Jesus het uiteindelik hierdie balans van ons kom leer. Hy het ons kom leer. So, gaan kry balans tussen hierdie verwagting en vertroue wat jy in verhoudings moet hê. En probeer daai ding balanseer, sodat jou verhouding suksesvol kan wees. Amen. Kom ons bid saam. Here, baie dankie, dat jy ons hierdie goue waardes kom gee het van verwagting en vertroue in verhoudings, hierdie give and take, hierdie balanseringstoertjie wat ons moet doen, help ons Here om suksesvol te gee en te neem, en om 'n Christus houding te hê in verhoudings, sodat ons nie te veel verwag nie, en dat ons bereidwillig is om te gee met diensbare harte Here, om verhoudings hoog te ag, sodat verhouding nie verlore kan gaan nie. Ons bid alles in Jesus Christus se naam. Amen. Die Here seën julle met julle verhoudings en hy wil hê dit moet suksesvol wees. Amen.